die Nico Malan Skouberg. 'N Jong danser is besig om die rol van Romeo in te studeer teenoor die veel meer ervare vertolker van die rol van sy teenstander, Tybalt. Right, just go on, then you go up the roster so that you can kill him from there. Okay, and then throw him. Oh, Nicolas van der Merwe is 'n hoofdanser by Kruik Ballet. Hy is 'n atleet, seilplankryer, nutsman met 'n voorliefde vir elektriese installasies, hersteller van antieke horlosies en 'n pa van 2 dogters. Sy story is 'n onwaarskynlike een vir 'n balletdanser. Nee, my dansloopbaan, het begin, seker maar, of amper begin, toe ek die dag afgekeer het deur die staande mag. En ek sê dit seker my loopbaan gemaak het as sodanig. Nou, met ander woorde, toe ek nou afgekeer is as gevolg van gesondheidsredes, deur die staande mag natuurlik dan word jy afgekeer deur die polisie en al daai soort van dinge. So toe het ek, eerstens, toe het ek my besluit om 'n onderwyser te loop word. Nie dat ek werklik wou nie, maar in Suidwes waar jy vanaf kom is dit, maar daar is omtrent 3 dinge wat jy kan word. Jy kan net 'n dominee word of 'n onderwyser, of 'n boer. Nou ja, as jy nie boer kan boer nie, dan moet jy onderwyser of 'n dominee word. Ek het nie werklik gevoel om 'n dominee te word nie. Nou, toe word ek maar onderwyser word. Maar op Stellenbosch aangekom, besef hy dit was die verkeerde besluit. En totaal onkundig, feitelik per toeval, begin hy op 21 in Kaapstad ballet studeer. Sonder inkomste. Elke dag duimgooi van Stellenbosch af, heeldag oefen en hardloop en werk. En s'nachts werk hy by 'n padkafé vir kos en 'n karige verdienste. Wat het hom gedryf om so hard te werk? Ek het 'n gat in my hart. En toe die onderwysers dat hoor, toe mag ek aan geen sport deelneem nie. Ek mag aan niks deelneem nie. Ek moes, as die ander kinders rondgehardloop buitekant, moes ek sit en potlode skerp maak. En jy weet, moes ek al die ander kinders se potlode sit en skerp maak en moes ek die banke afvee en sulke dinge. En dit het my seker 'n soort van renons gegee in passief wees. Nicolas se toewyding is beloon. As lid van die Kruik Balletgeselskap het hy gou gehore en kritici begin beïndruk met sy sterk en robuuste dansstyl. Hulle was salig onbewus daarvan dat hy eintlik te sieklik was om 'n soldaat te kon word. Om eerlik te wees, ek het myself nog nooit beskou as 'n werklik as 'n kunstenaar nie. Daarvoor is ek te aards. Ek is te op die grond. Ek het nie 'n kunstemperament seker maar nie. Die routine waarby dansers streng moet hou is baie veel eisend. Benewens vertonings saans en repetisies in die middag, moet hulle elke dag 'n oefenklas doen onder die wakende oog van een van die geselskap se balletmeesters. Stretch that foot, one more. Forward the heel and the ball.
so baie dinge wat kan verkeerd gaan. Kyk, ek bedoel, jou eerstens, jy sal verbaas wees hoeveel tone gebreek word. Daar is soveel stres en verwringing op 'n danser se bene, ligamente en spiere dat beserings vry algemeen voorkom. Nicolas het byvoorbeeld onlangs al 2 hakskene gekraak met 'n sprong op die Nicomelan verhoog. Maar skaars herstel gaan die werk en die repetisies voort.